Nou ja, Sondagaand. Welkom almal, naand aan almal. Ek is bly om vir Billy hier te sien. Ek het vir 'n oomblik gedog ek vlieg solo vanaand. En ek sien die chat is besig. Yes, like in die vliegtuig is vol, hoor die kaptein sê, buckle up manne, there's wheels up. En die crew is reg. Dus wil julle help, kry al julle tassies en al julle goedertjies op julle plekkies en almal in hulle sit en daar gaat ons. Nou ja, ek het vroeër net voor ek nou die show gedoen het, het ek, jy wat nou belangstel, het ek weer 'n onderhoud gehad met Johan Erasmus. En weer 'n paar dinge uitgekom wat my hare laat regop staan en ek het nou nie so baie hare nie, so dit lyk maar wild as my hare regop staan, hoor, en lyk nogal skrikwekkend. En dan het iemand vir my 'n link gestuur na Facebook video toe van Rudy Klase, waar hy nou sy storie vertel oor die Louis gelde. Ek het julle gesê, hierdie week wat voor lê, gaan die kokkerotte onder die klippe uitkom, julle gaan hulle sien, hoor, julle gaan hulle sien. En ons gaan ouens sien wat ons niemand het dit verwag of vermoed nie. Hoor wat ek vir julle sê. Ek dink daar's 'n paar moerse benoude mense vanaand. Heavy benoud. Sien Gelaum sê daar's groot storms in KZN. Ja. En dan sien ek daai gangster wat nou daar aan George doodgeskiet is. Wie sal nou weet hoe kom? Mens kan maar net vermoed, maar ek gaan maar weer sê, hoor. Suid-Afrika is baie naby aan dieselfde tipe van scenario as wat in Haiti aangaan, hoor. Gangsters is in charge, hoor. Henry Leroux sê, goeie program vanoggend, dankie Henry, waardeer dit. Ja, verskoon my so vir 'n oomblik, ek wil net hier vinnig deur die ding is, kyk, Susan Koster sê, het was bloedig in Bloemfontein. Ja, wel, ek het hier by my op 'n stadium 38 gesien, soos ek nou hier met julle sit en praat, is dit nog steeds 30. En die humiditeit is gelukkig hier so by 39, is nie te hoog nie. Logies sê 35 in Witbank, ja, dit is warm, hulle. Ek weet, uiteindelik is die winter verby. Maar nou ja. Ja, jy weet, ek sien baie headlines, news headlines en so. Wonder ek sien Wynand vra as daar tabakboer, hy wil weet wat is hierdie ding van toasted sigarette. Wynand, dit is nie die boere wat daai tabak toast nie, dis die sigaretfabrieke, hulle toast die fabrieke, hulle toast die sigarette. Ek het my hele lewe lang toasted gerook, maar toe ek van Rynplein gerook het, hy's untoasted. Toe ek begin van Rynplein rook, was dit vir my moeilik om daai untoasted sigaret te hanteer. En wat ek al gedoen het, is ek het hom gelaaid en dan trek ek net so 2 trekke, maak ek hom dood en dan los ek hom. En dan rook ek hom weer later. Maar later het ek gewoond geraak aan die untoasted. Maar ek is 'n ou wat ek hou van toasted tabak. Ja, jy weet, as jy jou eie sigarette gaan draai, jou eie tabak gaan verwerk, Wynand, moet jy maar net verstaan, daai toasting proses, ek weet nie presies hoe dit werk nie, maar ek weet, dis die sigaretmakers wat dit doen, hoor. Ja, en hier sigaretfilters is kak, hoor. Dit is die gevaarlike goed, dis wat my die bliksem in maak. Die gesonde sigarette, ja, van die mark afgehaal. Davy van Wyk sê, dis hetig en Nylstroom. Ja, en die mense sê, dit lyk asof Trumpie dit gaan maak. Ja, ek sê net vir julle,
daai kameel, né, sy so dom soos 'n boks vol klippe, man. Fuck it. Hoe kan sy die president van Amerika wees en by definisie die leier van die westerse wêreld? My fuck. Wat 'n malligheid is dit? En ek het vroeër met iemand gepraat. O ja, gisterand met Bernard oor. Die ding wat vir my fucking lam maak van die Weste, is die Weste het geen respek vir enige ander land se kulture nie. Wat se kak is dit om 'n vroumens te stuur Arabië toe? Ek meen die Arabiese lande spesifiek is moer patriargaal. Ek meen as fucking lande daar waar die vrouens mag nie eens karre bestuur nie en so nie. Dan stuur hulle 'n vroumens om met daai sheiks en prinse en goed te onderhandel. What the fuck? Ek wonder of hulle besef wat dink daai manne as hulle daai vrou so sit en kyk en sy wil vir hulle 'n fucking speech maak en voorskrifte gee. Dis hoekom hulle glad nie regkom daar nie, man. Hulle het nie respek vir die ander lande nie. In 'n diplomatieke diens is dit goed waarvoor jy uitkyk, hoor. Ek het in my jong dae het ek vriende gehad wat in by buitelandse sake was. As hulle oorseese besoeke moet doen, dan word daai personeel baie mooi gepiek wat gaan. Sodat hulle nie die gasheer afronteer nie. Maar hierdie goed is so fucking arrogant. Hulle dink hulle kan sommer 'n ding soos hy Annalena Dambak Arabië toe stuur om sy die ouens gaan uitkak oor wat hulle nie vir hulle wil gas gee nie. Ook. Daai Arabier sit daar so en kyk en dink hy vir homself, jy moet huis toe gaan, hoor. Maar dit is waar ons is, hoor. Dis een van die groot probleme in ons algemene samelewing in die westerse wêreld. 'n helse gebrek aan respek. 'n moerse gebrek aan respek, hoor. Okay, Wim Boshoff sê dis moer warm daar in Winterton en hulle krag is alweer af. Ja, sorry man. Okay, sê Annemarie Stormbay sê hulle het Liefman se 3 moordenaars op Uniondale vasgetrek, 1 vrou en 2 mans. Okay. Jay sê daar's 12 B-52's in Qatar. Okay. Want as jy die wind waai het bars in Mosselbaai. Susan sê midval 39. Ja, dis warm hoor. Nou sê Chris Watkins, die Oos-Kaap kan sneeu kry Woensdag. Goeie genade. Ai. Net die weer het mal geword hoor. Russell Oendal sê hulle kook in Ellis Ras. Ja, wel. Okay, daar gee Dani van Rensburg die uitslaa. Max Verstappen eerste, Alex Albon tweede, Pierre Gasly derde. Okay. Wel Kobus, jy sal verstom wees oor wie die donder vir daai kameel stem hoor. Maar nou ja. TDP Farm sê die reën dreig in die ooste van Pretoria. Ja, TDP is ook 'n nuwe een, eerste keer wat ek jou hier sien. Jacob Fourie, die landklaas se sien. Hy sê mens vlieg mos nie nou meer eintlik Durban toe met jy land in Umhlanga. Ja. Maar nou ja, kom ek speel vir julle 'n videoetjie.
Want ek het 'n paar oulike video's. Jy weet maar, ek raak so in die gesels en vergeet ek skoon van hierdie goed en as ek klaar is, dan onthou, o, Jesus, ek wil nog daai vir julle gewys het en so. Ons het verby. Ek wil hierdie vir julle wys. So bak hulle brood in Oezbekistan. Oezbek brood. En ek verseker julle, ek is fucking bly, ek is nie daar bakker, want die donder weet ek sal in daai oond beland meer as 1 keer op 'n dag. Check hierdie moves, boys. Rush headfirst into ovens to stick loaves of bread inside. Traditional Samarkand bread making begins the day before, with the dough left to rest overnight. By morning, the dough is portioned into 1.5 kilo balls, flattened and carefully shaped. Using fine needles, bakers create small punctures in the center, allowing steam to escape during baking, preventing the center from rising too much. These punctures, along with decorative sesame seeds, give each loaf its unique look. The bakers then skillfully slap the dough onto the tandoor's inner walls. As it bakes, the edges puff up, while the center stays slightly denser. Maintaining the correct oven temperature is crucial, done entirely by feel. Too hot, and the dough won't stick. Too cool, and it won't release properly from the tandoor. The high heat of these ovens means the bread bakes in just a few minutes. Relics of similar ovens date back to 5050 BC. These dense, chewy loaves with golden crusts and airy crumb can last up to 10 days. Amazing. Ek is 'n groot broodfan, hoor. Maar die donder weet ek is bly ek bakkie daar nie, want ek sal verseker in hy oond beland. Nee, ek sal verseker in hy oond beland. Ek teen die twee. Ek sal dit maar op die skerm sit vir die skare. Hy sê, vergeet toch van sigarette en die donder weer, dink toch aan arme ou Louis, hy het seker nie eers 'n aircon nie, wat van 1 minuut stilte vir hom. Ja, ek hoor jou. Kyk oor Swart sê, sy neef in die VSA het hom laat weet, hy sê hulle hoop is op Trumpie. Chris Erasmus sê, dit is die Nederlanders se koeie wat die aarde so warm poep. Ja, well. And then a cow farted and everybody died. Ja, Chris Smit, jy sê jy wonder of dit die vergiftiging van die kos en nou nie deel is van die uitwissing nie, ek twyfel, want dit is te fucking min op 'n slag. Dit is te min op 'n slag. Wilpie sê, that is the way they bake in other Middle East countries as well. He saw it in Morocco. Ja, julle, Jessica, my moet onder 'n bevang met so vars warm brood, hoor. Ja, JC, hierdie aardverwarming is 'n triple X storie. Terwyl ons nou op dit is, ek het 'n oulike video wat ek al 'n paar keer wou gespeel het en elke keer vergeet ek, man. Kom ek speel hom af vir julle. Luister mooi wat sê hierdie Aussie. I mean, I think the question that the young lady asked over here is very valid. Young people are highly intelligent, but I wonder whether they're being told, or which they're entitled to, all the facts in relation to this. Oh my when I asked, well, just about Alice, you've been speaking for most of the night. When I asked Tanya Plibersek, was the deputy leader of the Labor Party and the potential deputy prime minister, was carbon dioxide the big issue in relation to climate change? And she said yes.
I then said, well, that being the case, what percentage of the atmosphere is made up of carbon dioxide? What is causing climate change? Is it carbon dioxide? Yes, carbon dioxide pollution is a major contributor. Okay, so can I ask you, this is not a trick question, what percentage of the Earth's air is carbon dioxide? Oh, I don't know. And I say, hang on, you don't know what percentage of the atmosphere is carbon dioxide, and yet you're prepared to stand the economy on its head to address a problem, the detail of which you don't know. So when I then explained that the percentage of carbon dioxide in the atmosphere, Alice, is how much? Alice? How much of carbon dioxide in the atmosphere? To answer the question, Scott Morrison has said he believes in climate change and that he wants to do something about it. Alice, how much carbon dioxide is the problem? How much carbon dioxide is there in the atmosphere? I'm not a scientist. I don't know. Well, hang on. If you're going to argue the case, you ought to know. It's 0.04%. And of that 0.04%, human beings around the world create 3%. And of that 3%, Australia creates 1.3%. But if carbon dioxide is 0.04% of the atmosphere, and human beings are responsible for 3% of that 0.04%, and Australia is responsible for 1.3% of the 3% of the 0.04%, it's like saying there's a granule of sugar on the Harbour Bridge. Clean the bridge up, it's dirty. Surely if a political party doesn't know the quantum of carbon dioxide in the atmosphere, what the hell are we standing the economy on its head for? Demonising coal-fired power, driving everyone into renewable energy, which is not available, not reliable and not affordable, plonking us in electric cars, giving us nearly the dearest electricity in the world when we're rich in energy resources, exporting coal so that China and India and Japan can have cheap electricity, and we sit here swallowing this ideological rubbish, putting industry at risk, jobs at risk, and burying the economy. Hoe's daai? Seker vir party van julle is dit ou nuus. Nou ek het dit gelyk, ek het hierdie ou 'n paar keer gehoor. Jesus, hy kaal hulle uit hoor. En die politicians sit aan die oorkant van die tafel van hom af van hulle fucking bubbles, jy weet, hulle. En dit is wat dit is, die politicians is so dom soos fucking boks vol klippe. Dis die domste goed in die samelewing is die politicians deesdae. Dan wonder jy hoekom is die lande in hulle moer in. Laat ek net sien, laat ek nou nie weer hier agter raak nie. Demi sê is baie warm in Potchefstroom. Ja nee, hierdie stories, hulle verdediging van daai climate change kakne is hilarious hoor. Hilarious. Dis so kranksinnig. Ek meen, wie van julle onthou vir fucking Al Gore, die bliksem volgens hom sou ons al in 1986 fucking die aarde versuip het want al die polar caps sou gesmelt gewees het. En toe kom hulle met daai kak van die ozone en hulle tax ons in ons moeren weer en airconditioners so goed moet gechange word, nie ijskaste moet gechange word en al daai kak. En ek praat met 'n ou. Hy's 'n vulkanoloog. Hy sê vir my, ek het hom leer ken met my SimCity dae en so. Hy sê vir my man, jy moet net gaan kyk. Op daai stadium was die vulkaanaktiwiteit reg rondom die aarde baie laag. Hy sê en vulkane is die enigste bron van ozone op die planeet. En daar was baie laag vulkaanaktiwiteit. En toe sê hy, net sodra die vulkane weer begin aktief raak, as jy sien, dan gaan hy gat in die ozone toe van self. Pieter Liebenberg, daai flamethrower hondekak is ook 'n stront storie hoor. Die goed bestaan, maar dit is nie daar, word nie daar in die Oekraïne gebruik nie.
Ja, Martin, verstaan daai jokes wat jy daarvan praat? So gelag toe Louis se prokureur aan die hof verduidelik, hulle het hom cavity search vir 'n selfoon. Nou wonder ek nou net, jy weet. Ek was billike waan op my tyd. Fuck. Selfoon. Cavity toe. Hier is 'n fok weer. Dit gaan nie vlieg nie hoor. Ja, man, Chloe, I agree 100% with you. I'm going to repeat it. Politicians are a bunch of fucktards with shit for brains. Dit is waar. En Trading Lapa sê iets wat waar is. Die publiek is dommer as die politicians, want hulle stem vir die politicians. Dis ja, dot sê sy onthou nog die hairspray veer in die fucking die ouderen veer en al daai kak, kan julle dit nog onthou? Dot, jy's reg, ons is die carbon wat hulle wil uithaal. Ja, 144, moenie jy worry nie, ek ken daai storie hoor. Ek kan onthou. Ek het was 'n adjutant-offisier by Pretoria Sentraal. Hulle begin vermoedens kry. Laat hulle bandiete oplaai na in die kortjag. En laat sit hulle op hulle herke. En met hulle op hulle herke sit so vir 10 minute, 20 minute en dan sê hulle nou, plat op julle gatte. Fucking sien die ouens wat opspring, daai ouens. Reguit, cavity search. Ja, Sedgefield, jy moet maar dink aan daai ouetjie. Ek dink daai ouetjie is oor sy ore in die kak in, hoor. Onthou wat ek vir julle vanmôre gesê het, only two emotions, fear and greed. En daai perd het greed, het kontrol gevat van die rudder in sy lewe. Nou sit hy met kak, met groot kak. Ek sien ons is by 365. Die loom sê ek moet vir julle op 'n kaart wys die deel wat Oekraïne nou al oorgevat het van Rusland, want soos hy nou die berigte lees, lyk dit vir hom of die Oekraïne al die helfte van Rusland ingeneem het. Ja, Gilo. Wynand Besluit nou sê, ons spuit CO2 tanks in ons greenhouses in gedurende flowering time vir beter resultate. Nou, ek het eendag geluister na 'n gesprek. Toe sê die ou, as hulle die CO2 in daai tunnels net opstoot van punt 04 na punt 06 toe, dan kry hulle 3 keer meer tomaties op die plante, plus hulle het omtrent geen swamprobleme nie. Henriette Cowley, ek wil aan vir jou sê, ek het met ander ouens gepraat, wat daai storie van Louis beter ken. En hy sê vir my, daai Desi is die main peanut in die pakkie daar. Louis was nie so prominent gewees voor sy en hy die mekaar geraak. Dis sy
die ding na die hoogtes toe gedryf het waar dit is. Blykbaar is dit 'n bad cat daai hoor. Maar ek het gehoor dat tydens die eerste ondervraging voor die landros en so, was sy skrikwekkend arrogant geweest. En sy beskou haarself as untouchable. So, daai kat gaan toast uit, maat. Ja nee, Guillaume, ek het eendag vir ou Gries gesê, hy moet vir my net foto's stuur van Zelensky in die Kremlin, want ek hoor nou as ek so na al sy kak luister wat hy post en so, dan lyk dit vir my, Zelensky is al in die Kremlin, Putin het oorgegee. Dit hy mense, ne? Luke M says, during the dinosaur times, there was no deserts and giant trees, and the carbon dioxide was triple, 0.12%. Ja. Ek het al vir julle verduidelik, as jy op die pad ry, kyk 'n bietjie die bome langs die paaie. Weet mens baie bome, ja, ek is baie mal oor bome, ek het honderde foto's van bome, en so, ek het ook gelewe in my lewe. Nee, want hulle is vir my fantastiese goed. Maar kyk mooi hoe die bome groei na die pad toe. Toe vra ek een aand by 'n plek waar ek geslaap het, en die ou wat die gastehuis geran het, is 'n bosbouer. Toe vra ek hom, wat is hier die storie met die bome wat so oor die pad groei? Toe sê hy, bome soek daai carbon van die karre. Nou let mooi op daar, as jy kyk na hierdie bome wat langs die strate groei. Hulle stoot nie daai baie takke van hulle in die mense se erwe in nie, hulle stoot daai takke oor die strate. Ja, Yuri Geldnys, ek het gisterand nou, dit was vir my 'n skok toe ek hoor by Willem Petzer, dat daai mense wat so afgekak het met kreon, hulle is nog bezig, hulle betaal nou al 15 jaar en hulle betaal contributions na daai boedel toe. Chris sê, LL is nou 'n cougar in die tronk. Ja. Ja, nee. Ja, Friendly Nightmares, I read articles about that shit of the aluminium, because Bill Gates is that fucking bright spark that wants to shade the sun. But that's the bloody problem. We deal with idiots. And they're in charge. The idiots are in charge. But we, the people, we are actually the fucking idiots because we allow those fuckers to get in charge. Luister wat sê hierdie girl. Nee, voor ek die girl vir julle wys. Kom ek wys julle hier, hoe fucking clever is daai manne. Daai klomp fucking moffies. Hulle moet nou hierdie dokters en so leer om hulle self te verdedig teen daai messwaaiende immigrante. Kyk hierdie kak. Kopf. Ich treffe den Kopf und die Augen. Ou kom vir jou met 'n mes en jy met hom bliksem met 'n handdoek. Net 'n dom fucking Duitser wat dit kan uitdink. Ou kom vir jou met 'n mes en jy fight terug met 'n handdoek. Hy is van sy fucking trolley af. Hy verdien om uitgemoord te word, die bliksem. En nou
leer hy al daai ander mense daai selfe kak. Okay, luister wat sê hierdie girl. Jy het mos al baie gehoor, ouens sê praat van jack shit. Luister baie mooi, sy gee die genealogie van jack shit. Wonder just who is jack shit. We find ourselves at a loss when someone says, you don't know jack shit. Well, thanks to my genealogy efforts, you can now respond in an intellectual way. Jack Shit is the only son of Aw Shit. Aw Shit, the fertilizer magnate, married Oh Shit, the owner of Knee Deep in Shit. They had one son, Jack. In turn, Jack Shit married No Shit. The deeply religious couple produced 6 children. Holy Shit, Giva Shit, Full of Shit, Bullshit, and the twins, Deep Shit and Dip Shit. Against her parents' objections, Deep Shit married Dumb Shit, a high school dropout. After being married 15 years, Jack and No Shit divorced. No Shit later married Ted Sherlock. She wanted to keep her previous name. She was then known as No Shit Sherlock. Meanwhile, Dipshit married Loda Shit, and they produced a son with a rather nervous disposition named Chicken Shit. Bullshit, the prodigal son, left home to tour the world. He recently returned from Italy with his new Italian bride, Pizza Shit. Now when someone says, you don't know jack shit, you can correct. Nou weet julle ook, waar kom jack shit vandaan? Die fucking kak wat hulle in die sigaretpapiere sit om die sigarette dood te maak en die veldbrande te stig nie. Nou ja, dis ons lewe. Nou gaan ek gaan hier die volgende video speel. Ek word beskuldig daarvan dat ek is 'n anti-budgie kanaal en 'n pro-Russiese kanaal en al daai kak. Maar die MSM gee vir ons berge en berge vol shit. Luister bietjie wat sê hierdie ouetjie. So why did the Palestinians initiate this war with their vicious attack on Israelis on October 7th? Well, they didn't. They didn't. This war has been going on for 75 years. Israel initiated it in 1948 by ethnically cleansing 750,000 people. We must expel Arabs. We must expel Arabs and take their places. We must expel Arabs and take their places. And if we have to use force, not to dispossess the Arabs of the Negev and Transjordan, but to guarantee our own right to settle in those places, then we have force at our disposal. David Ben-Gurion, the first prime minister of Israel, said that in 1937, and that's what they proceeded to do. The people in Gaza, this is what you need to understand. The people in Gaza, over 80% of them are refugees. Many of them are from a place called Majdal Asqalan in what is now southern Israel, in a city called Ashkelon. And they were dragged from their homes and driven from their homes, placed in prison camps, barbed wire prison camps, and then dumped in trucks in 1950 into the Gaza Strip where they would be permanently warehoused. And then Israel proceeded to move Arab, Jewish refugees and Russians into Ashkelon to prevent them from ever coming back, and pass laws to prevent Arabs, Palestinians, from being able to return to their homes. Then in 1967, Israel violently, in a war it initiated, occupies Gaza, occupies the West Bank, occupies the Sinai Peninsula, the Golan Heights in East Jerusalem, and then invades Lebanon in 1982, attacking Palestinian refugees there, puts Gaza under siege in 2005. No one can get in or out without Israeli military permission. We must kill and kill all day, every day. That's according to Arnon Sofer, an Israeli government consultant who helped devise the siege of Gaza. For years, Israel would not allow certain chocolates and A2 paper into Gaza. And then they began these brutal military assaults, which they call mowing the lawn. Slaughtering a few people will leave Hamas intact, but teach them a lesson. And I talked to you about those assaults that took place on Gaza. So this didn't come out of a vacuum. You're not going to be able to hold people under siege, to cut them off from the world, and then expect them to just play along. And that doesn't mean that I celebrate what happened on October 7th. It should have never had to happen. The reason it happened is because of the Israel lobby here.
The genocide Democrats and the genocide Republicans who deny the Palestinians any right to have rights. Okay. Ek wil net vir Boerbeskuit antwoord. Hy sê onthou net Al Jazeera is baie pro-Islam. Ja, hy's Max Blumenthal. Al Jazeera het maar net gereport. Max Blumenthal weet waarvan hy praat hoor. Dit is die groot ding. Ja, sien hulle dat nou so daai dingetjie aangeraak het, moet ek daarom tog seker hierdie videoetjie speel. Ja, ek is dood seker julle weet wat kom nou. Ek is seker julle weet wat kom nou. En ek garandeer julle, hy druk nie likes nie hoor. Okay, Henriette Kelly sê sy het in Doha, Qatar gewoon vir 15 jaar. Al betaal hulle my R1 miljoen 'n dag, sal ek nooit weer teruggaan nie. Okay. Ek het die ander aan vir Reiner ons opgehad, hy is tans in Qatar. Dan die Postumus sê, vanavond uit 3 riviere uit. Ja, Gerard de Klerk, al daai goeders, wat dit nou maar gaan. Feit van die saak bly, hierdie, daai budgies daar in die land wat hulle Israel noem. Ag, Jesem Boersien uit, onder watter klip jy uit? Daar het nooit 'n sogenaamde Palestynse staat bestaan voor 1948 en kyk sommer net voor in jou Bybel en kyk of jy Israel daar sien. Net Palestina man. Fok. Ek speel hierdie ene spesiaal vir jou Boersien. Hierdie ene is nou net vir jou. Maar ja, dis die ding. Hoor hierso, julle moet my nou, ek gaan vir julle 'n YouTube link in die comments post. Nou een van die beste programme wat ek gesien het oor daai hele gemors. Hy is lank hoor, is amper 'n uur. En die ou wat hom aanbied is obviously 'n moffie, maar luister wat die man sê, luister na die goed wat hy sê, en dan dink jy net daaroor, want ek kan julle verseker, ek het so 'n vriend van my, het vir my gestuur op WhatsApp, en ja, ek is so besig, ek kan nie eintlik by alles uitkom, en so voorts nie. En hy stuur vir my die video. En ek begin nie dink kyk, ek dog eers ek amper 'n uur, ja, maar ek het nie tyd nie. En hoe langer ek kyk, hoe meer kyk ek. Manne, as jy nou enigsins belangstel om net bietjie realiteit te kry rondom daai gemors wat daar aan die gang is daar, vat vir jou, gooi vir jou 'n lekker dop in of 'n lekker beker koffie, laai 'n skyf of steek jou pyp aan of whatever en kyk hierdie video. Dit was vir my
My bek het oopgehang. Hy het baie goed gesê wat ek nie eers van bewus was nie. Maar nou ja. Gaan doen jou eie navorsing. Ek word oor baie goed uitgeskel en uitgekak en alles. Arianel sê Max het 17de weg is en hy praat natuurlik van die Grand Prix. Ek dog hy praat nou van hierdie. Nee, daar is hulle is nog in operation Guillaume, sover ek weet hoor. Maar die groot ding is, ek luister nou na baie ouens wat die meeste van julle nie luister en so nie. Die Israelis, die budgies, het die ding so perfek georkestreer. Hulle is altyd die victims. Maak nie saak wat die ding is nie. As jy daai video kyk wat ek die link vir jou gee, daar's 6 Palestynse joernaliste wat ge-execute is deur die IDF. En hy speel klips van die video's wat hierdie Palestynse joernaliste gemaak het. Daai onderhoude wat hy met daai klein kindertjies het, dis skrikwekkend. Nou moet jy vir jouself die volgende fucking vraag antwoord, boerseun, jy is mos nou baie fucking clever. Waarom laat die Israelis die internasionale pers nie toe in Gaza nie? Waarom nie? Wat nou in Suid-Libanon gebeur, die BBC en CNN en almal is daar. Hulle gaan in. Ek het gekyk na 'n klip van BBC joernalis waar sy binne in die hospitaal is. Die Israelis maak beweringe van allerlei ondergrondse kelders en goed in daai hospitaal. En daai vrou sê hulle het daai hele plek deurgegaan. Die owerhede het oopgemaak vir hulle waarever hulle wou ingaan. En daar's niks van daai kak wat die Israelis van praat nie. So, jy moet jou koelheid oortjies maar vir hulle uitleef. Daai goed is fucking meesters van lieg en bedrieg. Dis waaruit hulle lewens bestaan. Lieg en bedrieg. Dis hoekom hulle, as jy deur die Ou Testament lees, hulle is elke fucking land waar hulle was, is hulle uitgejaag. En weggejaag. Dis die kak. Hulle het hulle gat gesien in die Oekraïne. Dit was Kazaria gewees. Hulle het hulle gat gesien. Wat het hulle daar gedoen? Hulle het tussen die Weste en die Ooste gesit en gespeel as bankers. En toe besluit die Weste en die Ooste, ons het nou genoeg van julle fokkerstelery gehad en toe bliksem hulle vir hulle. En toe waar vlug die fokkers heen? Duitsland toe en Engeland toe. Hierdie selfe Netanyahu, sy pa kom uit Belarus uit. Netanyahu is nie eers sy regte van nie. Well, look, that's your choice. That's your choice. You don't want to listen to that guy? Look past what you are seeing. Listen to what he is saying. Jy's reg, Billy. Selfs die ANC kan by die fucking budgies gaan leer van victims wees. Ja, Guillaume vir julle nou goeie advies gegee hoor.
Luister, ek sê weer vir julle, as 'n ou in die kommentare maak wat jou irriteer, jy kan hom blok, dan sien jy nie sy kommentare nie, hoor. Well, Louis Du Plessis, as ek kyk na die inligting wat ek kry oor wat in Iran aangaan, sê ek vir jou, ek dink daai budgies is op hulle laaste vere, hoor. Look, if you listen to what that guy says and how he explains it, how these things come in together, you will understand more about the damn lie industry. I've seen another meme, which is quite interesting. Julle moet gerus luister nou, hoor nou wat sê die ou. Hy sê al hierdie verskillende gelowe hulle het verskillende gode. Maar wat vir hom weird is, almal het dieselfde Satan. Dis nogal. Boersien, jy's 'n fucking Israeliet, gaan soontoe en gaan help hulle mense doodmaak. Dis wat jy like. Jy like dit om vrouens en kinders dood te maak. Gaan, hoekom is jy nog nie op die fucking aeroplein nie? Gaan maak mense, gaan maak vrouens en kinders dood. Ja, van Sou van Rooi en ek is Boysen, ek is die bliksem in oor wat daai donderse Jacques Pau met Eugene de Kok gedoen het. Eugene de Kok het die shot gevat vir baie van ons, hoor. Daniel, ek sal daai video van die CO2 sal ek op die groep post, hoor. Ja, Christo sê, Scott Ritter sê dat Oekraïne en Israel is in dieselfde strontbootjie. Dis waar, hoor. Maar die feit van die saak bly, ek sê net vir julle, as jy in die gesprek is, en hier's ouens wat goed post wat jou gat krap, blok die persoon, dan sien jy nie sy kommentare nie, hoor. Dit is die groot ding. Kom net kyk of ek nie vir ons nog 'n video het nie, want daai ou maak my moer op dik, hoor. Ek kan met baie dinge kan ek hanteer, maar dom mense is vir my fucking moeilik om met dom mense te werk. Kan nie. Ek sukkel daarmee. Ek gaan nou weer hierdie Moses 6:6 video vir julle speel, dat julle net sien, dit is wat daai budgies besig is dit. Die budgie wat buite kan die draad is, hoor. Nee, laat die ram en weer. Op rond en van die. Jammer, hulle gee nie vir ons 'n shot van hy vinger nie. Sy deel van die vinger, die ander deel, die leeu kou dit. Maar nou ja. Ek wys by julle die video's en goed, vir die spesifieke rede, omdat MSN altyd die ander kant speel.
Altyd. Hulle speel altyd die ander kant. Hierdie is nogal 'n oulike video hoor. Luister wat sê hierdie ou van Trevor Noah. The asininities peddled by these two mediocre individuals. These individuals are not special. There's nothing unique about them. When people watch The Hate You Give, what do you want them to walk away with? Because I know everyone has a slightly different feeling. Well, I mean, white people crying actually was the goal. Kom uit. Permission to be racist? Permission granted. White people crying was the goal, and you have Trevor Noah, the South Africa, going, white people are crying in your fucking home country when blacks are killing them on their fucking farms and raping their wives, you fucking piece of shit. White people built South Africa. White people built South Africa. Shut the fuck up. I'm mixed race. I'm half black and half white. Yeah, I'm as black as Trevor Noah, so... But both of these, so are these people. Yeah, so these people are half white. So why do they hate half of themselves? And why is this little bimbo sitting there saying it's important to make white people cry in a nation built by white people? I wouldn't ever say my intention is to make all black people cry with my content. I wouldn't say it's my intention to make all Chinese people cry. It wouldn't be my intention to make all men cry, all women cry. No, I can have a point of view which certain people disagree with, sure. But I wouldn't sit on a TV show and say my actual goal is to make all white people cry. Potshot. Maar nou ja, kak sal altyd tussen ons wees, né? Dit is nou maar die wet van die lewe. Die kak is altyd tussen ons. Nou hier kom nou 'n skokkende enetjie, waarvan julle moet kennis neem, dis wat in Engeland aan die gang is, en dis wat die donders hier vir ons beplan. En hierdie georganiseerde handel en die georganiseerde landbou en die megaboere en so is in hierdie kamp wat hierdie kak wil doen, hoor. En hulle gaan dit heel waarskynlik doen. Hoor wat ek vir julle sê. Nou laai die ding, daar's £1,000 to join a scheme for 3 years. We don't supply you any food. You're going to go hungry. I am going to plough a field. I'm going to put spring barley in. I am going to get £440 off the government per acre, that when it comes to crop size, leave it rot in the ground. So I don't get no straw for the cattle. You don't get nothing for your bread, for everything we make. Okay? But I can also plant bee mix, which is for birds and bees. I can plant wild bird seed, which is for wild birds. I can also be paid to buy a ton of wild bird seed like anybody puts in their garden and drill it out on the ground once a week. I can get paid for that. Now my accountant says do it, because in doing that I've not got to buy fertiliser, which since the Ukraine war it's gone from £250 a tonne, to £1,000 a tonne. So in order to fertilise your food, I've got to buy fertiliser at £1,000 a tonne. So I've now got a crop that I don't have to spray, I don't have to send nobody out there with a tractor, I don't have to fertilise it. So I can just leave it in the ground and let it roll. And pick up my £440 an acre and go all over it again. Dit is scary wat hierdie ou hier sê, hoor. Scary. Julle moet kennis neem van dit. Just like die manne is ek al dors, man. Goeie genade. Pieter Clark sê die leeu het geproe, toe gooi hy op. Laaste keer dat hy 'n plank byt.
Hy is like, wonder waar is Prees, hy het gesê, hy is vanaand hier wees, maar hy is nie hier nie, ek dink ou Billy het sy hande vol om by alles te bly. Ek wil net vir die mense sê wat die kanaal besoek en wat okay, Boersien, jy het strike 1 van my af. Net kyk, hier was nou iemand wat gesê het, want hier was nou weer iemand wat kak kwyt geraak het. Nou kry ek dit nie opgespoor nie. Luister wat sê dot. As ene vir jou, Boersien. As 'n Egyptian comedian, hy het nou die dag iets gesê. Christians say Israel is chosen. So are you guys unchosen? The less chosen. That's hy. Spot on. En Nicole dot, dankie hoor. Mark Lou, ek neem kennis van wat jy gesê het. Ek gaan daai kommentaar van jou delete en ek gaan vir jou 'n banner speel waarop ek wil hê jy moet ernstig fokus. Vir al die gaste op die kanaal. Neem kennis van dit. My kanaal, ons is baie interaktief en ek praat en gesels met die gaste en ons neem kennis van dit wat daar gepost word en so. Maar lees wat gaan daar deur onder op jou skerm. Neem kennis daarvan, want daardie 2 beperkings is ononderhandelbaar. Ononderhandelbaar. Verskoning aanvaar, Kobus. Jaco sê, hy is bly hulle die leeu hier in die Helspruit gevang voor iemand hom geëet het. Nie waar in die Kobus is nou verby. In elk geval. Nee, kyk, die probleem is maar net soos met Oekraïne, die MSM vertel jou die hele storie, die hele kant. Maar ek het nou 'n ander video geluister wat baie insiggewend was, waarin hierdie ou verduidelik het. En hy sê dat Europa het toegelaat dat die Amerikaners hulle aanhets om op te tree teen Rusland soos hulle opgetree het. Want wat daai Europese leiers nie verstaan nie, is daar's 'n moerse see tussen Amerika en Rusland. Hulle is op 'n ander kontinent, man. Maar Europa is op dieselfde kontinent as Rusland. En nou sien ons dit. Die Duitse ekonomie is nou al so beskadig. Ek het nou die aand na 'n ou geluister waarin hy sê, veronderstel hulle normaliseer al die verhoudings met Rusland môre. Is dit volgens sy opinie, kan dit omtrent 30 jaar vat om die skade aan die
Duitse ekonomie te herstel. Hy is van opinie dat daai skade is eintlik onherstelbaar. En toe noem hy dat die groot industriële werkgewers begin nou uitklim. Hulle reserves is klaar, hulle is op die einde van hulle reserves en hulle kan nie meer kompeterend wees op die wêreldmarkte nie as gevolg van die koste van hulle energie en al daai tipe van goed. So hulle is besig om af te skaal. Daar's baie van die Duitse vervaardigers wat geskuif het Amerika toe maar die meeste het geskuif China toe in elk geval. En die werkloosheid gaan 'n moerse probleem word. Ja, Samantha, jy's reg. Die budgies het 'n template waarvolgens hulle werk en die groot ding is, hulle is altyd die victims. Altyd. Hulle is altyd die victims. Jy weet, en wat ek nie kan verstaan nie. Ek het al met mense gepraat wat daar was in Israel en in daai kruistog gaan stap het en so. Daar's van daai budgies wat op daai Christene wat daai kruistog stap. Hulle spoeg op daai mense. Een van die ouens wat op die kanaal is wat julle goed ken, Herman Lombard, sê vir my, hy het toe hy in Jerusalem was hy ook in die gedeelte waar die Palestyne is. Hy sê dit was hom so lekker om daar rond te stap en daai klein winkeltjies te besoek en daai koffieshops en so, en hy sê die mense is vriendelik en respekvol en alles. Hy sê maar aan die ander kant, hy het net my gesê, ek wil van daai fucking budgies niks weet nie. Ja, daar sê sy onthou sy bly daar. Sy sê hulle spoeg op almal. OK, ek sien Billy gee vir my 'n antwoord. Gee vir my 'n hy het vir my 'n warning gestuur dat ek net by dit uitkom. Just like one. OK. Herman, het lyk my hy wil kom. Ja, ons nog so 1/2 uur. Hy wil kom saam met my Cope shotgun ry. Wat ek het net gou reël. En dan kan ons lekker gesels. Want ek sê net vir julle, ons moet ons oë en ore oopmaak. XXX is besig met hulle planne hoor. Julle moet verstaan. En hulle fucking planne is om ons uit te wis hoor. En ons sit met 'n probleem hier in Suid-Afrika. En dit is dat hierdie vloerplanke, hulle is te fucking dom om te besef dat die ouens beplan hulle uitwissing. En as jy dit vir hulle sê, dan sê hulle vir jou, jy's 'n rasis. So. Maar nou ja. Ek wat ek net vir Herman, net so daar sê. Alright, steek om, jy sê daai ouens is 'n no-go. Ek kan nie verstaan hoekom jy sê Tucker is 'n no-go nie, maar dis jou keuse. Maar die feit van die saak bly, daai ou verduidelik toe dat die Europeërs kom nou agter. Daar's 'n goeie kans dat die Amerikaners gaan wegstap van die Oekraïne af. En die Europeërs gaan met die bucket sit. En hulle kan nie daai ding maintain nie. Nou, in plaas van net te sê, hoorie boys, sorry ons het opgefok. Hoe kan ons hierdie ding regmaak? Nee. Bly hulle escalate en escalate.
En dit gaan die uiteinde gaan die verwoesting wees van jou. Daar het julle gisterand gehoor wat sê Bernard, hoeveel jong entrepreneurs en so gee pad uit Nederland uit. Daai Europese ekonomie gaan crash met 'n spectacular, hulle gaan dieselfde fucking pad loop as Suid-Afrika. Dieselfde pad. Hulle gaan presies dieselfde pad loop. Ons ken die victim stories. Dis hoekom dat ons nie eintlik ons regdenkende mense. Dis hoekom die budgies se victim kak. Fok, ek gooi hulle sommer twee, jy weet. Want by einde van die dag, ons is gewoond daaraan. Okay, Christmas sê Trump het klaar vandag vir Pestelensky beet gekry. Die groot ding is Pestelensky is daarop ingestel om Amerika betrokke te kry en NATO betrokke te kry in die Oekraïne. En Netanyahu wil Amerika betrokke kry teen Iran. Nou, die goed wat Dawie vir my gestuur het. Boere, hy budgies gaan kak hoor. Die Iraniese is vir hulle so reg soos kan kom. Hulle is so reg soos kan kom. Maar nou ja. Okay, Friendly Nightmares vra wie is XXX? Ek sal vir jou die link na my XXX video toe gooi. Friendly Nightmares. Want ek kan nie daai video op YouTube sit nie. Hy's op Rumble. Daar is hy. Daar is die link na die video wat ek gemaak het. Okay. Herman Lombard sê vir my, hy kan nie join nie, hy is besig met misdaadbestryding. Ek dog amper, hy sê misdaadverspreiding. Sien ek nie, dis bestryding. Wel, Gerard, ek sal liewers nie kommentaar lewer op wat jy nou daar gesê het nie. Al wat ek weet, as Trump nie Dinsdag wen nie, is Amerika fucking gone. Die Amerika wat ons geken het, is goodbye. Okay, Stefanie, ek het ook daai al gehoor van daai voorspellers, maar ek dink Ursula van der Crazy, the Pirate of Brussels, het dit reg gekry om Europa, Wes-Europa, te vernietig in opdrag van daai bliksems wat in die kakhuis sit daar in Washington. Maar nou ja, op die einde van die dag, jy weet, soos wat Dawie vir my sê, en julle moet nou verstaan van Dawie, hy is nou nie meer lus vir al hierdie kak in die chats nie. Hy het net vir my gesê, en julle moet verstaan, hy verstaan die taal, en hy kan dit, jy weet, hy verstaan wat hulle sê. En hy sê, op die sosiale media in Iran is daar nie een foto of een video van een rocket of missile of ding van Israel wat in Iran geval het nie. Maar die Israeli's sê hulle het 'n suksesvolle aanval op Iran gehad.
Wel, teens, jy kan sê, 'n wen vir Trump is sy doodsvonnis. Ek dink sy support crew is 100% bewus daarvan hoor. Ek gaan vir julle sê, toe Trump in 2016 gewen het, was dit against all odds. En ek het dit gesê, en daai jare het ek nog nie video's gemaak het, het ek maar goed geskryf en so. En ek het gesê in een van my geskrifte, dat Trump se wen in 2016 was divine intervention. Maar 'n groot probleem, Trump het glad nie die politieke scene in Amerika geken of verstaan nie. Toe hy in Washington kom, was hy uit sy fucking diepte uit en toe laat hy toe dat skabengas in sy binnesirkel kom. En hulle het hom gesink. Hulle het hom gekneelter en het hom gesink. Nou is hy wise. Kyk wie's die ouens wat hy om hom vergader. Kyk mooi. Tucker Carlson, Elon Musk, Tulsi Gabbard, RFK. Dis ouens daai wat almal baie jonger as hy is, en is uitgesproke ouens daai met duidelik, hulle het beginsels. Hy besef natuurlik hy is oud. So hy maak voorsiening vir opvolgers vir hom. And that's it. Hierdie Vermeulen, jy sê 'n ding daar, nee, wat jy weet ek meen, dis 'n gerapporteerde hofsaake waar judges gesê het, hulle het nog nooit 'n groter chauvinist as ek gesien nie, jy weet maar, okay. So ek is 'n chauvinist, maar just like ek hou van vrouens en ek het baie respek vir vrouens, maar as seker goed, vrouens is nie gemaak vir dit nie. Mans en vrouens verskil, behalwe nou vir die obvious verskil. En as jy gaan kyk in Europa, die meeste van die fucking lande se minister van verdediging is 'n vrou. What the fuck is dit? Maar nou ja. Okay. Jacobus Overholser sê, is iemand bewus van grootskaalse weermanipulasie? En Dirk van der Westhuizen sê dit bestaan nie. Nou ek gaan nou weer vir julle oor die weermanipulasie net sê. Tot voor daai lelike sikloon wat Noord-Carolina getref het, was ek ook redelik skepties oor grootskaalse weermanipulasie. Maar in daardie tydperk met daai orkaan en die afdraai van dit en so, het daar geweldig baie inligting uitgekom op Twitter veral. En kolonel McGregor het baie gepraat oor dit. En ek het een aand na 'n gesprek van McGregor geluister, toe hy 'n ou daar by hom, wat jy kan sien, hierdie man verstaan van die weer. Wat toe verduidelik, en toe verduidelik hy dat hulle kan daai orkane se rigting change deur positief of negatiewe ladings in die atmosfeer te sit aan die kant waarheen hulle wil hê hy moet gaan. En toe wys hy ook hoe die ding getrek het, en toe wys hy die flight maps van 'n vliegtuig van die weermag, van die Amerikaanse lugmag. Toe sê hy, kyk daar, dit so en so. En toe het hulle die mense na daai ding, het hulle ons mos vreeslik opgewen oor daai orkaan wat Florida gaan uitwipe. Die eerste keer toe van daai orkaan gepraat word, toe sê hy category 3 en hy's op pad Florida toe. Toe sê ek nog vir 'n pel van my, watch nou fucking mooi hoe vinnig word daai ding van 'n kategorie 3 na 'n kategorie 5 toe. Die volgende fucking wil reken hulle, dit moet eintlik 'n kategorie 6 wees, en hy gaan Florida van die fucking map afhaal, maar toe sit in die heat van die sosiale media is vrot van hierdie weermanipulasies goed. Fok het in een dag drop hy ding van kategorie, hulle bou gereken het, hy kan 'n 6 wees. Nou, 1 toe, fok of weg. En sedert daai Florida orkaan,
Hoekom hoor julle nie nou van orkane daar nie? Iemand het die ligte op daai gesit. En dan het ek 'n video gesien van 'n vrou wat in Dubai in hulle weerkantoor was, waar hulle nou hulle weervoorspellings doen en hulle weather watching en al daai goed. Dis 'n moerse smart, indrukwekkende clever ding. Toe sê die Arabier wat in charge is daar, ja, hulle kyk op al hierdie radars en op al hulle goeters, en as hulle 'n wolke sien wat potensiaal het, dan stuur hulle vliegtuig om daai wolke te spuit vir reën. Sy sê, okay, nou wat het nou gebeur nou met hierdie moerse vlak wat julle gehad het? En die ou smile het en sê, we miscalculate. So, daar is hy. Okay, daar sê Billy. Wel, Dirk, jy sê nou, hoeveel energie het jy daarvoor nodig? Ek was ook baie skepties oor hierdie beweringe van die aardbewings wat gedoen kan word deur HAARP. Maar nou gaan ek vir jou sê, daar's nie energie nodig om daai orkane te manipuleer nie. Al wat hulle doen is hulle strooi shit wat of positief of negatief gelaai is en die weerstelsel neek outomaties na daai kant toe. En dan het ek na 'n ou geluister wat vertel het, as hulle seismiese analises doen van die grondlaag en as hulle olie soek en water soek en so, toe sê hy wat hulle apparaat wat hulle gebruik, sit maar 3 watt in die, jy weet, in daai uitsending. Hy sê dan daai 3 watt vibrasie gaan af en dan kom hy 3 watt terug en dan kry hulle lesings. Hy sê so, as jy dink hoeveel 1000 watt HAARP kan generate, dan moet jy vir jouself die som maak, dat die kans is bliksemsgoed, dat hulle die tectonic plates kan excite met daai hoë frekwensie wattage. Want ek het altyd gesê, just like om te sê, hulle kan 'n aardbewing veroorsaak, om 'n tektoniese plate te skuif, het jy dan 'n moersklomp energie nodig. Jy sê hierdie ou dit duidelik, nee. Net 'n sekere hoeveelheid watt. Dan toe verduidelik hy van die goed wat hulle gebruik is maar 3 watt en hy sê hulle kry moerse fucking lesings terug. So. Okay, 'n ander ding wat ek vir julle wil sê wat julle oor moet dink. As die Amerikaners met die weer kan rondfok, dink jy regtig die Russe en die Chinese sal dit nie weet nie? Dis die eerste vraag wat ek vir jou het. Dan is hier 'n ander ding wat Bernard vir my gisteraand net gesê het. Toe sê hy dit was wat vir hom weird was. Spanje het in hulle parlement 'n besluit geneem om Israel te boikot met wapens. Niks wapens na Israel toe nie. En 2 dae later doen hulle daai moerse storms. Fok, jy weet, dis grillerig as 'n mens so aan dit begin dink hoor. Daar sê Jay vir julle presies wat gebeur het met daai konsise moerse aanval teen Iran. Want die informasie wat ek van 'n ou gekry het, hy sê, toe daai F-35's so in Irak in is,
se airspace is. Toe ewe skielik toe light al hulle alarms op, want daai goed wys mos vir die pilot as hy getarget word deur een of ander missile system of whatever. Toe light al daai ouens se dashboards op, toe sê hulle, fuck, hoe dit gebeur. Hulle is dan veronderstel om stealth fighters te wees. Toe hoor ek, toe sê die ou vir my, hulle het nie fucking bewyse van dit nie, maar hulle het 'n vermoede, die Iranese was bewus van dit hierdie Aries kom. Maar obviously kan hulle nie sien nie, want dit is stealth fighters. En toe skiet hulle 'n Russiese missiel, sonder 'n plofkop, net met sensors, skiet hulle daai fucking ding op, en hy gaan blykbaar donders hoog. En soos daai missiel vlieg, spot hy die airplanes en hy stuur die locations deur, na die lugafweer toe, in Iran, en hulle fucking teiken, target daai ouens. En hulle light daai manne se dashboards op, toe sien hy ouens hier skak, toe gooi hulle vrag af. 250 km van die Iranse grens af, toe launch hulle goed, om vrag af te gooi en om te draai, want hulle kan nie dit maak met die fuel nie, plus die Amerikaanse tankers besluit toe fok dit raak te gevaarlik hier, hulle gaan terugskyk. So, en toe kom land hulle nou daar in Israel en die Jode en Badgies sit die wêreld aan die brand en hulle moerse suksesvolle aanvalle gehad op Iran. Total bullshit. Total bullshit. Nee Dirk, ek sê maar net vir jou wat het ek geluister op daai McGregor program en daai ou wat hy verduidelik het en hoe hulle die ding se rigting verander. Ja. Ja, dit is sleg hier in Mpumalanga is droog, hoor hier so Elmarie hier by my is dit baie droog. Ons het laas jaar 63% van die reën gehad van die vorige seisoen. So dis maar rof hoor. Ja, Lynn, dinges het gisterand vir my verduidelik. Bernard het my gisterand verduidelik. Daai area waar hy nou bly, waar hy nou sy huis gebou het en so, dit is in die gebied waar die Russiese strategiese kernmissiele ingoed. Hulle oefenplekke en alles is daar. En hy sê, hulle sien die vliegtuie oorkom wat die goed spuit. En dan raak dit bewolk. Maar hulle doen daai bewolk nou nie om die weer te manipuleer of iets, hulle doen dit net om die Amerikaners se satelliete blind te maak vir die beweging van die Russiese missiele. Ja, Petrus, ek is nou nie seker van die goed nie, maar soos ek jou sê, ek het daai aand geluister na daar waar daai seismiek ou verduidelik het, en toe sê hy net, hy het nie gesê dit, en dan moet julle 'n ander ding verstaan. Daar is harp-installasies in Rusland en in China hoor. World Peace, you see, if I show those types of videos, there are budgie lovers that will fucking freak out. But these budgie lovers are actually, as far as I'm concerned, psychopathic killers. That's what they are. And they hide that psychopathic killers personalities of theirs behind their love for the budgies.
Grandpeder, ek net vir jou sê, ek was op Volkshuis Hoërskool in die koshuis gewees en in Oktober het ons sneeu gehad daaroor. 1969. Krusty, Trump, daai wat jy nou daar van Trump post. Hy praat deur sy fucking nek hou, maat. Daar's nie 'n manier wat hy die dollar se gat kan red nie. Hulle het die dollar geweaponize en die syde het gesê, fuck dit, ons gaan nie meer daai dollar gebruik nie. Nou wil hy hom nog erger weaponize en dink jy ons gaan gebruik. Man, ek het nou die aand geluister toe praat daai een weermaghou Amerikaner, toe sê hy, daar word nou 17 Amerikaanse oorlogskepe word nou gemotbol, omdat hulle nie meer personeel het nie. Lees ek vanmiddag 'n artikel waar hulle sê, net 25% van die Amerikaanse jeug is fit vir die army. Die ander 75 word weggewys. Hulle dae is verby. Hulle moet hulle mental attitude change en sê ons wil 'n goeie buurman wees. Dis wat hulle moet doen. Want met hierdie oorlogkak van hulle is klaar. Hulle is industrieel nie meer in staat om by te hou nie. Ek meen, hulle probeer daai 155 ammunisie vir Oekraïne gee. Amerika kan 25.000 rondes produseer per maand. Die Europeërs kan in totaal 16.000 rondes produseer per maand. Tel dit bymekaar, dan kom jy in by 41.000 rondes per maand. Op 'n goeie dag in Oekraïne skiet die Russe 40 tot 50.000 rondes af op een dag. Die Russe se produksiekapasiteit is blykbaar in die omgewing van 1 miljoen van daardie rondes per jaar. En Noord-Korea produseer 'n helse lot. Daar was 'n probleem gewees met die ammunisie wat die Russe van Noord-Korea gekry het, want die failure persentasie was 26%. Toe sê die Russe, not a fuck, ons kan nie met hierdie kwaliteit werk nie. Kon nie 26% failures op ammunisie hê nie. Toe stuur hulle 'n klomp tegniese ouens Noord-Korea toe, om die Noord-Koreane te gaan help om hulle quality control in die fabrieke reg te kry. Nou kom die ammunisie wat uit Noord-Korea uitkom, die 155's, met 'n failure rate van tussen 3 en 5%. En hulle sê dit is heeltemal dis volgens hulle nou industry standard. Die Chinese kan 1 miljoen van daai fucking rondes in 'n dag produseer. Nou wil hulle met hulle gaan kak soek. Hulle gaan hulle gat sien, man. Eers die manne kan al dors raak, jy weet. Die probleem wat ons mee sit is, ons word deur soveel valshede gepomp van ons media in Suid-Afrika. En dan kry jy die ander kant van die saak. Ek wys vir julle 'n bietjie goedjies oor wat gaan daar aan in Gaza. Ek meen toe ek daai skietmaak gemaak het oor die Nakba. Jesum, die mense het hulle self bekak in daai ding. Want hulle wil nie die waarheid hoor nie. Hulle wil nie die waarheid hoor nie. Ja, sê Billy, 70,000 new orphans since October in Gaza. Nobody mentions those numbers. Dit is die probleem. Julle moet verstaan. Ek het vir julle nou die aan daai video gewys van daai huis wat hulle plat geskiet het in suide van Libanon. 21 mense dood. Die oupa, die ouma, die pa, die twee paas en hulle vrouens en al hulle kinders. Uitgewaai. Vir fucking wat. Dan was daar daai ding wat hulle daar in die Wesbank, daai koffieshop wat hulle gebom het. Want daar was 2 Hamas ouens blykbaar in die koffieshop. Donder hulle 'n bom op hy gebou. 44 mense dood.
gebou in sy moer in. Vir 2 ouens wat in die koffieshop gesit het. Dis wat ek die ander dag vir hierdie boerseun budgie lover gesê het. So daar's 2 boeremag ouens onder in Sanlam Park se basement. Nou kom die Suid-Afrikaanse lugmag en bom my hele Sanlam Park kompleks weg. Plaat al die mense dood, alles, want daar's 2 boeremag ouens onderin gewees. Dan sal hy seker cheer vir dit. Petrus sê hy sê 75% wat weggewys is in Amerika is nou hier by ons. Yes, World Peace, you are 100% correct. And what I don't understand is there are how many YouTube channels, South African YouTube channels, that spreads the love for the budgies? What the fuck are these 2, 3, 4 guys doing here? What are they doing here? They know what this channel is about. Do they really think they can change my view? Dumb as a fucking plank if they think that. Ja, Teens, jy is 100% reg. Die US empire is verby. Jy sien hom in sy stuiptrekkings. En hierdie ou wat ek nou geluister het, dit is 'n moerse interessante gesprek wat ek geluister het, waarvan hy verduidelik, waarna hy sê, die grootste probleem is, die US het die vermoë verloor en die kapasiteit verloor om diplomaties op te tree. Al wat hulle doen is hulle dreig. En nou het hulle by 'n plek gekom dat die res van die wêreld het besef, my fok man, maar ons 80%. Daar's mos nie 'n manier waar daai 20% ons kan fucking wen nie. En dis dit. En ek sê dit weer vir julle. Xi Jinping en Vladimir Putin weet baie goed dat 'n kernoorlog sal die einde van hulle ook beteken. So, hulle is besig met 'n skaakspel. Hulle is actually besig om karp te vang met die Amerikaners. Hulle sit en watch hoe die Amerikaners hulle self vernietig. En die Amerikaners doen 'n fucking goeie job daarvan, hoor. Daar's mos daai ou wat al daai vreeslike, ek het nou sy naam vergeet, daai oosterling wat daai wyshede kwyt geraak in die oorlog, en hy het mos gesê, don't interrupt your enemy when they're busy destroying themselves. Okay, daar sê Marcus 7 ster nou. Ek is in Minnesota. Jy's reg, die jeug hier in die midde van konservatiewe omgewing is erg liberaal, slapgat en heel skeef gereënboog. Geen wonder daar's geen personeel nie. Dis die probleem, hoor. Die globalist, XXX, het dit reg gekry om die Amerikaanse jeug se brein so te befok. Ek het dit al gesê, as jy in China gaan kyk in die skole, graad 1 en graad 2 doen al wiskunde en wetenskap. Wat gebeur in die weste? Hulle leer die fucking kinders 'n man kan 'n baby kry. Ek het julle aan daai video gespeel van daai vrou wat sê hulle noem dit 'n popolgeboorte. Jesus, en wat 'n kak is dit? Ja, Naspers is XXX. Jy is 100% reg, Maaklou. Ek het dit al baie gesê. Ek praat mos van Sletwerk 24 en sy joernaliste.
Ja. I've asked it many times. People are quick to say that the Palestinians are militant. Now the question is this. Since 1943, the fucking budgies has been terrorizing the Palestinians. So how many generations is that? How many young Palestinians are growing up without parents? Because their parents were killed with bombs and shit like that. How is it possible to imagine that youth will not be militant? I mean, they're being bliksem beyond reason. They understand that they are fighting for survival. They're not fighting for the fucking fight to win. They're fighting for survival. Ek luister na daai een joernalis wat nou doodgeskiet is deur die IDF. Een van die video's wat hy gedoen het met hierdie klein dogtertjie. Staan sy net in huil en sê ja, haar been is so seer, haar voet bloei al 2 dae. Hy vra van nou, hoekom gaan jy na 'n hospitaal? Sy sê hier is nie 'n hospitaal nie. En ek moet nou maar met hierdie seer voet van my loop, want ek moet loop en soek vir kos en soek vir water. Hy vra van waar is jou ouers? Hy sê hulle is dood, die mense het hulle gebom. Boys, dis 'n kind van omtrent 5 jaar oud. So, boerseun, fuck jou met 'n hoofletter F. Jy is 'n sadistiese kinder- en vroue moordenaar en jy kruip weg en steek dit weg agter jou liefde vir die fucking budgies. Jesup. Jy's reg, Jan, verstaan. Ramaphosa. Hy was die waterboy gewees by BRICS. Yes, know yourself. Satan controls XXX. XXX is Satan's soldiers. Now, my channel has created a lot of disturbance in a lot of people because I'm saying the things that I'm saying. I'm saying things that most of the other people are too shit scared to say it. They're scared they're going to lose their sponsors and they're going to lose their what fucking ever. I asked a guy that is in the media industry, and I said to him, why are those guys not coming on my channel and debate me? He said they won't fucking do it. They're too shit scared you're going to tell them to fuck off. And he said they don't know what to do with you because they can't phone your boss and tell him to shut you up. Well, so ek loop 'n alleen pad. Julle moet verstaan, ek loop 'n alleen pad. Maar dit fucking pla my nie. Ek het my mission gekry en my opdrag was praat nou en dis wat ek doen. En ja, julle ondersteun my. Julle ondersteun my. Julle maak dit vir my moontlik om 'n breër voetspoor te kry. Wat ek moet gee is ek gee my tyd en my energie. Maar my fok, ek moet ook 'n ribbetjie koop en ek moet ook my krag betaal en ek moet ook my internet betaal en sulke kak. Jy weet, dit is 'n reality van life daai hoor. Teen sê daar by sy kant van die dam beklei die wambos daarom nog teen mannetjies wat byfies wil wees. Hoe lank hulle gaan vasbyt met ons maar sê. Ja.
Yeah, Andrei van der Westhuizen says, Christ was born in Bethlehem. It's Palestinian, by the way. I had a discussion with my wife earlier today, and I said to her, what you must never forget, Jesus did not preach religion. He did not. He preached spirituality. And he was outspoken against the organized religion. And he told them straight, your master sits there in the synagogue, Satan. So, hou dit in gedagte. En ek wil nou weer vir julle sê, daar is 13 jaar van Jesus se lewe wat nie eintlik gedokumenteer is nie. En mense weet nie regtig waar was hy nie. Ek het ander boeke goed gelees. Dit lyk die beweringe is hy was in Indië en in China. So, dink maar oor dit. Okay, Billy, dankie hoor. Okay, Mark sê die Demokrate en die Republikeine is nek aan nek. Yes, look, that's the only reason why China and Russia is tolerating South Africa in BRICS. But South Africa's role of importance is gone. Something that we all have to just keep in mind and question and think about it and keep your ears and your eyes open and see if you don't pick up signs. Jacob Zuma is unnaturally quiet. And in the end, he is our only hope against XXX for South Africa. Ja, Emily sê die ergste is alles dat die budgies het duidelik niks geleer tydens die Holocaust nie. Nou ja, nou die Holocaust, julle weet, ons het nou al oor gepraat, ons wonder ook of dit regtig gebeur het. Ja, maar 5 punts, ek het nog gerespond op van daai ou se kommentare voor Billy om by die plein uitgegooi het met 'n parachute. Ek weet nie of hy hom 'n parachute gegee het of nie. Okay, Cornelius. Dirk van der Westhuizen, jy moet net een ding baie mooi verstaan. Jy skei op dun ys, hoor. Jy skaats op dun ys. Hier is 400 of 500 mense wat kyk en 3 ouens wat kakster in die chat. Nou moet ons daai 3 maal laat rampantly rondhardloop en kak aanjag. Nee, papa. Dis unfair teenoor die ander 500. Yes, Mark, that's the big thing. I've said it many times. I'm going to show you this little image again. This is one of my favorite images. The regular channel watchers knows the image and understands the meaning.
That is where we start. Is reg, Jay. Hulle verkondig nie die evangelie van die kanselaf nie. Man, jy moet verstaan, ek is 'n ou ballie. Ek het die tyd beleef in Suid-Afrika toe die apostoliekerk begin opgang maak het. En julle weet die apostoliekerk is charismatiese kerk en hulle het daai ding van hulle praat in tale en hulle bid vir genesings en sulke goed. Daar was NG predikante wat fokke gesê, daai mense is okkulties. Vra ek myself die vraag af, as jy die werking van die Heilige Gees uitmaak as okkulties, wat die fok is jy? Maar nou ja, dis hulle fucking probleem, is nie my probleem nie hoor. Hier waar hierdie man staan, praat hy met sy God en hy luister vir die Heilige Gees. En dis al wat hy nodig het. Hy het nie 'n tolk nodig nie. Moet dit nooit vergeet nie. Know yourself, I have said it many times. Do not identify a Boer. And now it is with a B umlaut UHR. Do not identify the Boer by ethnicity or language. Don't do it. M. Olivier, ek sien ja. Well, look, if you're in KZN, I can tell you, you should be aware that there is something going on ground level. And from the guys that I talk to, the conservative Zulus are gutful for being ignored, and they are gutful for their culture being destroyed. And they're not going to take it. Another Zulu guy that I talk a lot with said to me, he calls me Boerie Man. He said to me, Boerie Man, you don't go on Black Twitter and Black Facebook and so. You don't want to see the levels of hatred there between the Zulus and the Vendas. The Zulus are of opinion the Vendas must be wiped out. They must complete Chaka's job. Nou moet julle verstaan, die fok-op is, daar is 25 miljoen Zulus in Suid-Afrika. En dit is net so oor die 3 miljoen Vendas of iets oor. Hierdie mense wat altyd, jy weet, daai fucking Malema maak jou bang met die swartes en dan wil hy hê jy moet sien 60 miljoen teen 4 miljoen. Die reality is, daai 60 miljoen is baie meer verdeeld as ons, en ons is fucking kwaai verdeeld. En daai 60 miljoen, daar is moerbaie skors wat gesettel moet word daaroor. Gatsha Buthelezi het 3 maande voor hy dood is, vir 'n persoon wat ek baie goed ken en wat regtig goed geplaas is, gesê, when the war breaks out, en hy het sê Afrikaners, the Afrikaners must stay out of it or they will be wiped out. Ek het dit vir my kinders, my jongste seun het op 'n stadium hier so 'n klomp jare terug, dat hy fucking hyper about hierdie nag van die lang messe. En hoe sê my fok, relax jou tiete.
Sorg jy net dat jy uit die kruisvuur uit bly. Die swartes gaan mekaar uit fucking moord teen 'n spoed wat jy nie kan imagine nie. Jy kan dit nie imagine nie. Wie van julle onthou wat het gebeur met Inkatha en die ANC? Dit was 'n fok op vernout. Toe gaan ons fucking weermag en keer dit. Dom bliksems. Jy maak stellings daar, wat jy geregtig, jy kan nie dit bewys nie. Ek ken mense wat hom baie goed ken, wat hom persoonlik ken, hoor. Jy dink omdat hy standaard 3 uit die skool uit is hy dom. Hy moes gaan beeste oppas, want sy pa is dood en hy moes vir sy familie sorg. Daai ou, hy praat 4 tale, as ek reg onthou. Hy praat Russies vlot. Hy is een van die beste strategiese denkers wat in die Suid-Afrikaanse leierskorps bestaan. Moenie daai idioot ding in jou, hy fucking ou is bliksemsbraai. Hoekom dink jy sukkel hulle fucking 25 jaar om hom vas te kry met daai wapenskandaal? Hoekom? Omdat hy dom is? Not a fuck, ou man. Jy is reg, Olivier. Dis wat die NG Kerk gedoen het. Jy weet onthou ons, my ouers en so was in die NG Kerk. My ma se suster en haar man was in die AGS. Ek het 'n neef, 2 neefs, wat AGS, weet nie wat noem hulle nie, tolke, ek noem hulle maar tolke is. Ja, jy is reg, Christo, maar die ANC is klaar wat my betref. Hulle hang aan hulle vingernaels, man. Teens, volk. Die enige kerk het geweier om my 'n wynlisensie te gee oor hulle reken ek stam nie van Adam en Eva af nie. Jare terug in die 80s, van toe af praat ek direk met my God in Afrikaans. Jy is 100% reg. Hulle kan nie daai kak handle dat jy is nie uit daai Adam streep uit nie. Ook as jy dit vir hulle sê, dan word hulle brein slaan op en toe. Gaan terug, Genesis 1 vers 26, 27, 28. Dis waar die boer vandaan kom. Emily, interestingly enough, I spoke to Johan Erasmus. I can't remember if it's part of the interview or was off record. I think it was off record. But at that stage in Groblersdal, toe daai François gearresteer was en al daai kak wat daar gebeur het. En ek weet nie wat die gevolge was. En Louis het daar rondgeloop en gemaak asof hy die landros besit en die aanklaer besit en al sy net hy helse klomp uitlatings oor MK gemaak en al sulke goeders. Julle weet wat het gebeur. Toe praat een van my Zulu contacts met my. Toe sê hy vir my, Boerie man, my information is that the Ramaphosa camp has had it with Louis Liebenberg. Oh, fuck ja. Nou, wat is nou aan die gang?
Liebenberg is nou in Ramaphosa se bende se hande. Hy gaan nie vir kan uitkom nie, man. Hoor wat ek vir julle sê, hy gaan nie daar uitkom nie. Nee, is reg, Marius, hulle gaan mekaar vat. Dit is dis onvermydelik. Ja, jy is reg, Marcus. Daar's 'n groot verskil tussen slim en slinks. Jay says Zuma know how to use the system to fight the system. En jy moet dit onthou, julle moet iets nie vergeet nie. Zuma was in die security circles gewees, sy hele carrière. Hy weet van al hierdie ouens se shit, hoor. Ek is net gepuzzle, hoekom het daai ou nog nie gaan sit met 'n ghostwriter en 'n boek geskryf, want hy's op sy laaste bene, hoor. Naand Nick. Yes, know yourself. That is a book. It's about principle and character. Christo de Beers. Man steek hulle dop in die garage weg en die vrou steek hulle dop in die waskamer weg. Ja. Club laundry. Jy mis die bus, ou ba. Jy weet nie wat het hy in Moskou gedoen nie. Okay, daar sê teens vir julle iets, ek sal dit maar op die skerm sit, dat julle almal na dit kyk. Cornelius sê, al meneer Roeloe gaan uitkom as hy Suid-Afrika se skuld betaal. Ja, ek hoor jou. Harvey sê, plaas pa maar saam dop, dan is almal happy in die huis. Ja. Nee, ek het 'n lekker gesprek gehad met Bernard gisterand, hoor, en ek en hy gaan 'n program maak, waar ons gaan gesels oor Tartarië. Nou kyk, fuck it, boys, julle moet maar pilletjies vat as julle daai ene gaan kyk, hoor, want ek dink hy gaan 'n paar hokkies pak en lelik skyk, hoor. Ek het nog net sulke stukkies hier en daar gekyk, maar het lyk my hy het 'n baie meer dieper, in diepte navorsing oor Tartarië gedoen. En daar is 'n klomp van die argeoloë wat sê daar's 1000 jaar, luister mooi, 1000 jaar van ons geskiedenis, wat basically net ge-evaporate het, en nêrens in boeke, en niks, daar's nie korrelasie nie, daar's niks nie.
Nou, jy weet, ek het nou al gesien, as jy nou daai moerse kathedrale kyk in Europa, en jy dink terug die tyd wanneer hulle gebou moes gewees het, actually. Waar die technology vandaan kom hy goed te bou. En hy sê, blykbaar, daai kathedrale was nooit gebou om kerke te wees nie. Daai goed was energy collectors. Nou, in Rusland is baie van daai tipe goed. So, ek sien uit na daai gesprek oor Tartarië. Want ek sê ook, pocket man, iets is nie vir my lekker nie, hoor. Daar's 'n paar goed wat nie vir my, kyk net maar, dit maak nie vir my sens nie. Ek meen, as jy kyk na daai moerse fucking graniet kolomme, wat in van daai ou plekke is, dan moet jy jouself vra, hoe die fuck het die ouens daai goed getransport? Definitief nie op 'n papierusboot nie. En as jy kyk na die piramides, hoe die bliksem het hulle daai klippe gesny, met wat? Ok, nou, kyk hoe ons sort die snyerry uit. Ons los dit van die tafel af. Hoe die fuck het hulle daai goed gehanteer gekry? Hoe het hulle daai moersklippe daarbo gekry? Dan gaan kyk jy by Baalbek in Libanon, daai Romeinse tempel wat daar staan. Kyk jy die fondasie van daai, dis fucking uit 'n ander era uit, hoor. Daai klippe weeg 1020 ton. Imagine it, hoor. 1020 ton. What the fuck? Hoe het hulle daai goed rondgeskuif? En by Baalbek, wat die ergste is, by Baalbek, die klippe is in die fondasies van daai tempels, en daar lê van daai klippe in die quarry. So die donderse goed is geskuif. Wie het dit geskuif met wat? En as 'n ander argeoloog wat ek na luister en so voort, en dan sê die ouens, wat hulle nie kan verstaan nie, is hulle kry al hierdie argeologiese bewyse van hierdie beskawings wat hierdie goed gedoen het. Maar in al die uitgrawings en so, kry hulle nie een fucking stukkie oorblyfsel van 'n gereedskapstuk waarmee daai goed gedoen is nie. Daai een ou wat ek eendag hy sê dit lyk vir hom asof dit 'n civilization was wat net op 'n môre opgestaan het en gesê, kyk, hierdie is 'n fucking shit show en al hulle tools opgepak en gefok op. En los net die klippe hier agter. Julle moet dink daaroor, en dit is, vir my is natuurlik moer so lekker om daaroor te praat, want dit, yes, en dit dryf my brein, jy weet, maar dink oor dit, begin wonder oor dit. Ek weet hier by Standerton, is daar 'n rots, met 'n man se voetspoor in. Jesse boys is 'n groot voet daai, hoor. Is 'n moerse groot voet. In die rots. Wat the fuck? Wat's dit? En dit is wat ek baie kere sê. Ons moet, julle hoor hier by my goed wat julle nie op ander plekke gehoor het. En moenie laat dit jou rattle nie. Vat dit net, en dan begin jy dink daaroor. Dis mense wat dink, ja, ek is 'n Hamas ondersteuner. Dis 'n gat, man. Hamas is 'n fucking terroriste beweging wat deur die fucking se budgies het hulle op die been gesit. Maar vir my gaan dit oor daai Palestynse vrouens, kinders, ook gewone mense wat gebombardeer word in hulle donder, en ek het vir julle daai video net gespeel, hy fucking budgies is besig met 'n starvation program. Maar die wêreld sien dit en doen niks daaraan nie.
Ek het na 'n gesprek geluister waar iemand gesê het, die budgies gaan Turkye vat. Fok, hy weet nie waarvan hy praat as hy dit sê nie, hoor. Turkye het in Europa die grootste weermag. En Erdogan is lus vir hy fucking budgies, hoor. Hy het dit in 'n toespraak van hom gesê. Hy weet hulle mik vir 'n stuk van sy land. Hulle gaan kak as hulle dit try. Ek meen, hulle onthou, hulle deel van hulle groter Israel visie is dat Libanon is Israel. Stuk van Egipte is Israel, Jordanië is Israel, Sirië is Israel en 'n stuk van Irak is Israel. Dis wat daai budgies in hulle koppe het. En as die mense wat kak opmerkings maak in die kommentare, wat nie verstaan dat die Zioniste is 'n politieke ideologie. Maar nou ja. I've listened to Credo Mutwa, Friendly Nightmares. I've played one of his videos here on a few nights ago. Ja, Ewald se Easter Island se klip hele. Al daai goed, maar jy weet as jy gaan kyk Ewald, as jy kyk na daai tempels wat hulle daar in Suid-Amerika het. Die mense dink kyk na daai goed en dink hulle is terrasse. Daar is nie fucking terrasse nie, man, dis trappe wat daai ouens gebruik het. En kyk die saais van daai goed. Maar dan kyk jy na van hierdie katedrale en goed in Europa en in Rusland en so. Kyk hoe fucking hoog is daai deure. Kyk hoe hoog is daai deure. Dan moet jy vir jouself vra, wat 'n moer gaan hier aan? Kan een van julle ouens wat nou baie slimmer as ek is, vir my sê, waar in die Bybel praat hulle van die piramides? Ja, teens, jy weet, jy sê ek moet nou praat, ek sal vir Johan, dat Johan praat oor die, ja, ek sal met hom praat, as ons volgende gesprek, sal ek dit bietjie vir hom noem, dat hy met ons oor dit praat. Julle mag my sê, as julle wil hê, ek moet Kubai sê, ons is nou oor die 2 ure. Ja, Henk, is goed dat jy vir my sê van die World Fair 1898. Dit was in Chicago, as ek reg onthou. Ek kon dit nie fucking glo toe ek daai foto's en goed sien nie, hoor. Die gaan dinge aan wat ons nie fucking van weet nie. Ons dink ons weet. Nee, Marcus, ek gaan nie na daai platte harde plek toe gaan nie. Okay, Loggie sê dit selfs nêrens in die Bybel iets oor die piramides nie.
Julle moet vir julle self vra, hoekom is die Amerikaners in die Weste, hoekom is hulle so fanaties om van daai plekke in die Midde-Ooste so te bom, van die map af te bom? Hulle probeer fucking evidence wegsteek. Evidence van wat? Yes, friendly nightmares. I've read things along those lines. Yes, world peace. I remember that earthquake in Turkey. Nee, PJ, ek het nie LSD gevat en ek sal dit ook nie doen nie. Baie mense het van my vra, hoekom het ek opgehou drink? En die rede hoekom ek opgehou drink het, ek is fanaties oor my brein. En as jy gedrink is jy nie in beheer van jou brein nie. En ek hou nie daarvan om nie in beheer te wees nie. So, dit was een van die groot redes hoekom ek uit fucking drank. Ek was, al wat ek vir julle gaan sê is, ek is 'n nie praktiserende alkoholist, dis al. Goed night, Teens. Was lekker om jou hier te sien, man. Ja, maar dan moet jy onthou, Leon, daai Romeinse tempels wat daar by Baalbek staan, is boophokken fondasies gebou wat hulle nie gebou het nie. Dit is die ding wat my rattle hoor. En nou bom die fucking budgies daai deel van die land. Why? Ja, nee, kyk boys. Ons moet nie bang wees om die moeilike vrae te vra nie. Partykeer moet jy fucking bang wees vir die antwoorde. Maar jy moet nooit bang wees om daai vrae te vra nie. Vra daai donderse vraag. En dit is die groot ding. Wat gebeur op die bulk van die kanale in Suid-Afrika? Kry jy ooit die geleentheid om 'n vraag te vra? Van die ouens doen vraag en antwoord. Maar ek het al geluister. Hulle vat net die vraag waarmee hulle gemaklik is om te antwoord. Ek sit van julle vrae fucking op die skerm, laat die ander mense sien of ek lees jou vraag. Maar daar's nie so ek weet nie fucking alles nie. Ek weet van party goed weet ek baie. En ek weet baie van party goed en so, jy weet, maar ek weet nie vir alles nie. Maar ek is nie bang om te gaan soek nie, hoor. En jy weet die groot ding is, as jy hierdie kontroversiële vrae in jou kop het, wat jy druk en jy soek die antwoorde, dan moet jy net baie goed verstaan. Jy moet vir jouself die dissipline gee en sê, luister, ek kan dalk 'n kak antwoord kry wat ek nie like nie. Maar luister na daai antwoord en dan dink jy by jouself, okay. Ja, Dot, soos wat hulle Alexandria verwoes het. Wat dink jy was hulle fucking plan om Libië so plat te vee en Irak so plat te vee en Sirië te probeer plat vee en Jemen so plat te vee? Wat is hulle fucking plan? Wat is regtig agter hulle? Hoekom doen hulle dit? 4000 jaar ou geboue fucking uit mekaar uit te bom. Kyk, ek dink
die Amerikaners verstaan nie hoe vinnig is hulle tyd verby nie. Ek dink nie hulle verstaan nie. Kyk na China en kyk na Iran. Hoe oud is daai beskawings? 4000, 5000 jaar oud? Hoe oud is die Amerikaanse beskawing? 300 jaar. Hy is nog 'n sperm, embryo stage. Yes, Mark, I handled the moon thing. The moon landing was bullshit, man. That was one of the things that I spoke about over the weekend in one of the Boerbeskuit. I talked about my awakening. Shortly after I discovered that they've been fucking lying to me about the Russians and Ukraine. Then the next shock for me was when I realized I'm not a fucking Afrikaner, I'm a Boer. And I had to go and work through that. And once I went through that, I stumbled on the fucking documentations about the moon and I had, bullshit, the fucking moon landing was bullshit, fake. And I thought, what the hell else? And 9/11 was bullshit. I thought, fuck. Okay, I'm going to accept that everything they fucking told me during my life was a fucking lie. They lied to me about everything. But I said it this morning, you must just understand, there's also a plan behind this lies. They pump so much lies, and then they leak some truths for you to realize, oh fuck, hulle het vir my gelieg. But they're doing it in a way that you don't trust anything. That's where they want you. You don't believe anything. That's where they want you. And you must be very aware of that. Someone made a more of a good statement. And he said, what we must not forget, we are now living in an era of the, how did he put it? Basically informal media, private media, things that I'm doing and so forth. And he said, don't fool yourself and think XXX controls the mainstream media. Don't fool yourself. They can see the power of the alternative media. They will establish alternative media centers as well. En dit is waarvoor ons fucking versigtig moet wees. Moer versigtig. Dis ook om party van hierdie kanale. Man, ek hou nie daarvan om kanale te noem nie. Maar gaan kyk maar na van hierdie ander populêre Afrikaanse kanale. Kyk jy wie se hulle borge en dan luister jy na hulle narratief. Dan is dit presies die fucking selfde as wat in die mainstream media gesê word. Weet jy mos? Fuck jy. Ja, jy is XXX man. Dit is die groot ding. Yes, Friendly Nightmares, alternative media. Okay, manne, dit raak laat. Dit was 'n lekker kuier vir my. En ja, ons nog oor die 300. Die kaptein sê, wow, hoor hierso, ek maak nou my laaste draai. Die meisies gaan nog vinnig verbydraf vir so laaste slukkie vir die ouens. En dan
sal die kykies met omkom en seker maak al die tassies en goedertjies is weg en al die losgoeders is opgeruim en daar nou nie dingetjies kan rondvlieg as daar by landing time kom nie. Ja, PJ Botha, daai Serpensa, fok dit, dis nou 'n propagandakanaal daai hoor. Iemand het my na hom verwys en ek het net een van sy goed toe sit ek so en ek tog, wat die fok is dit hierdie? Ja, Davie, jy sê nou daar groot ding van was al om vind. Nou gaan jy die tolke laat ophou, maat. Jy gaan die tolke laat op. Ja, iemand was nou, ek is 'n ou wat nogal dinge fucking weird kan sê en so. En ek sê vir my vrou, maar jy weet nou, na die Genesis 1 vers 26-27 debat wat ek en sy gehad het. Ek sê vir my, nou kom jy in Genesis 2, word daar 'n klomp grond by mekaar geskraap en 'n man gemaak. Okay. Maar daar is hy. Maar dit het niks met ons uit te waai nie. Fokol met ons uit te waai. Dis 'n streep mense daai wat ons fokol mee uit te waai het. Hulle het geskiedenis net baie goed gedokumenteer. En dan is daar, ja, ek weet nie hoe om dit veel te sê nie, maar Adam se eerste vrou se naam was blykbaar Lilith. Wat hoor ons van haar? Fokol. Hoekom het sy gefokol? Want sy het gesê sy gaan nie onder daai fokker oprit nie. Toe ruk hulle 'n ribbietjie uit en maak vir hom af. Nie weer ene. Maar hulle kan nie vir jou verduidelik. Ek het dit al hoeveel keer gesê. Moenie vir my kom probeer vertel daai 3 latte van Noag het die aarde bevolk nie. Moenie met daai kak by my kom nie. Daar's te veel variasie. Maar nou ja, hulle sal altyd probeer om dit te move en whatever. Daar's blykbaar 'n katholieke priester gewees wat die Ou Testament deurgewerk het en 'n boek geskryf het oor dit. Nou, Bernard het die boek, hy het van die boek gewys. Daai ou is ook getref met die bandvloek en ek weet nie wat alles nie. Sy en Colleen, as jy hierdie boek wil lees, moet jy net verstaan, jy moet dit met 'n oop kop lees. Ek het 'n ander boek wat 'n ander vriend van my vir my gestuur het. Hierdie ene. Boys, jy moet hierdie posie van jou moet fokke reg wees as jy 'n boek soos daai wil lees hoor. Ja, Petrusa, daar's baie vraagtekens rondom Rumble hoor. Baie. Ja, jy's reg, Leon Pieter. Ek het eendag geluister na 'n ou wat gepraat het oor dit. Ek gaan dit nou so, dis nou my allaaste wat ek nou vanaand vir julle gesê. En kyk, Atlantis het gedisappeer. En Atlantis was die oorsprong, heimat van die boer. En 'n klomp van hulle het daarvanaf geskuif in Wes-Europa en toe het hulle begin Wes-Europa afwerk deur die Kaukasus en af Iran se kant toe en so. En toe tref 'n meteoriet die aarde. Maar teen 'n helse fucking klip gewees blykbaar. En hy slat Atlantis. En hy sink Atlantis.
Maar die hitte van daai meteoriet was so kwaai. Die stoom wat hy gemaak het daai moerse reën veroorsaak, wat Noag van praat. En verder was daai slag so hard op die tektoniese plate gewees. Nou die kern van die aarde is ons daai gesmelte lava. So die tectonic plates dryf op hierdie shot van daai meteoriet het 'n seismic golf veroorsaak in daai lava kern. En dit het gemaak dat daai Noag deel wat versuip het gesink. En saam in daai moerse reën het alles daar onder die water verdwyn. En die ou sê, as hulle die calculations doen, dan vat dit omtrent so 6 weke, na 7 weke, vir die gesmelte core, om weer te stabilise en te relax en die tectonic plates kom weer reg. En dis soos dit nou weer opgestyg het. En ek meen, kyk, waar het hulle die ark gekry? Bo op daai berg in Turkye. Hoe die fok het hy bo op daai berg gekom? En dan saam met dit, soos jy nou sê, daar is geen rekord ergens wat China versuip het nie. Tartarië is daar geboue wat hulle oopgrou, waar daar 3-4 verdiepings onder die grond is nou. En hulle praat in die Russiese folklore, praat hulle van die Great Mud Flood. En daar spraak hulle, dit was alles deel van daai shot toe Atlantis weggebliksem is en die hele aarde gebewe het, basies. So, dis wat daar is, boys. Daar's baie dinge wat ons nie fokke verstaan en wat ons nie van weet nie, man. En die probleem is, die tolke het van die standpunt af uitgegaan. Die enigste history wat daar is die history in die Bybel. Nou ja, ek val nie vir daai ene nie. Ja, daar praat Dot nou van die Book of Enoch en yeah, there's a lot of things that we have been really brainwashed properly. And there was a lot of societal components that work together in this bullshit. And you've got the Freemasons and the Illuminati and the churches and whatever, that all work together to bullshit everybody. Maar die ding wat vir my fascinate hoor, dit fascinate my, is weer daai moerse groot klippe gesny, met wat is hulle gesny, en as hulle nou klaar gesny is, hoe die fok het hulle daai goed gemove na die plek waar hulle wil hê? Want daar by Baalbek, is daar graniet pilare. Dis moerse goed. Een stuk. Perfek rond, perfek geshape, perfekte voetstukke, daai uit, jy weet, daai voetstuk uit, alles. It's unbelievable. Die ou sê,
Dis onmoontlik om dit met die hand te doen, daar sou foutjies gewees het. En dan sien hulle machine tool merke op van daai groot rotse, wat hy sê, dit lyk moerbaie, soos die merke wat gelos word deur die moderne tonnelboorders. Maar nou die vraag, hy sê daai granietkolomme, die naaste wat hulle kon opspoor is quarries in Egipte, suid van Kaïro, ergens. Hy sê nou, hoe die fok het hulle daai pilare, daai kolomme, daar van Kaïro af, by Baalbek gekry? Hoe die moer het hulle dit geskuif? Met wat? Ja, dis alles vrae hierdie wat op jou, en ek sê weer, in die Bybel staan daar niks van die piramides nie. Goeie vraag, ek sê. Nou, op daai punt, ek nou maar sê, okay. Vleit my storieetjies nou uit, hoor, want hierdie ding kan die nag deurgaan, en ek gaan regtig met dinges gesels, ek gaan regtig met Bernard gesels, dat ons 'n ding doen oor Tartarië, want dit is fascinating. Ek gaan vanaand vir julle uitspeel met hierdie video van die voëls wat ek hier in my tuin afgeneem het. Lekker slaap. Good night, Boerieman uit.